1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Besie, besie, waar is jy? Naby die muise se nes versamel mamma en pappa muissade en bloeisels en bessies. Die twee kinders speel daar naby. Chris dra 'n hoed van koerantpapier. Carla speel met 'n stok. Ons gaan allerlei lekker goed soek, sê hulle. Bly net naby die huis, sê pappa. Chris kry 'n lang blou lint. Carla vind 'n blink glasfles. Bo op die fles sit hulle goeie vriend Besie. Pappa het gesê sy lang naam is Lieweheersbesie, maar hulle kan maar sê Besie. Ons kan iets in die fles vang, sê Carla, en Besie kan ons help. Die twee muisies bind die lint om die fles en sleep dit in die klawer. Kom ons vang die by, sê Chris. Nee, sê Carla. 'n By maak heuning. Wat dink jy, Besie? Vra Chris. Besie, Besie, waar is jy? 'n Pragtige vlinder fladder oor die blomme. Kom ons sit haar in die fles, roep Carla. Liewer nie, sê Chris. Net nou maak ons haar sagte vlerkies seer. Wat dink jy, Besie? Vra Carla. Besie, Besie, waar is jy? Naby 'n klompie sampioene kry Chris 'n muurshoop. Ons kan mure in die fles vang, sê hy. Maar hulle dra kos nes toe, antwoord Carla. Wat dink jy, Besie? Vra Chris. Besie, Besie, waar is jy? Bo hulle koppe spin 'n spinnekop haar web. Miskien sal sy 'n web in ons fles spin, fluister Carla. Maar sy is so besig met die een, sê Chris. Wat dink jy, Besie? Vra Carla. Besie, Besie, waar is jy? 'n Groot naaldekoker kom sit op 'n madeliefie. Te groot vir ons fles, sug Chris. Buitendien vang naaldekokers muskiete, sê Carla. Wat dink jy, Besie? Vra Chris. Besie, Besie, waar is jy? Die muisies gaan sit om te rus. 'n Groot groen springkaan vlieg oor hulle koppe. Pa sê hy eet baie plante, sê Chris. Ja, maar as ons hom vang, het die voëls nie kos nie, antwoord Carla. Wat dink jy, Besie? Vra Chris. Besie, Besie, waar is jy? Tussen die viooltjies hoor Chris iets vrolik chirp. Onder die blare kry hy 'n groot kriek. Hy streel die kriek se lang voelhorings. Krieke sal seker ook nie in 'n fles gelukkig wees nie, sê Chris. Niemand sal nie, merk Carla op. Wat dink jy, Besie? Vra albei gelyk. Besie, Besie, waar is jy? Dit begin skemer. Sagte reën begin uitsak. Dit is tyd om huis toe te gaan. Chris en Carla gaan haal hulle fles. Dit gloei soos 'n lamp. 3 vuurvliegies het 'n droë plekkie kom soek. Hulle is 'n lig op ons pad, sê Chris. Kort daarna slaap 4 meisies knus onder hulle komberse. Toe die reën ophou, vlieg die vuurvliegies uit. Maar wie kruip nou in die fles in? Besie, Besie, daar is jy. Fluit, fluit, my storie is uit.